Ek gaan nooit soos my pa of ma wees nie. Ons almal het dit al gedink. Dalk ook gesê. Kans is goed jy was 'n tiener of dalk in jou 20's, maar soos wat jy ouer word, sien jy in die spieël presies die mens wat jy beloof het jy gaan nooit wees nie. Nou hier's 'n gratis huwelikstip. Moet nooit vir jou lewensmaat sê jy's net soos jou pa of jou ma nie. Nou as westerlinge leef ons met die illusie dat jy jouself kan maak. Dat jy kan kies wie jy wil wees. Dat jy die produk is van jou eie besluite, jou eie harde werk. Maar die realiteit is, dis 'n mite. Ander kulture weet dit, sosioloë weet dit en die Bybel sê dit. Ons is nie hoofsaaklik die produkte van keuses of ons eie inspanning nie. Ons word soos ons mense. Jou familie, jou binnekring, die mense saam met wie jy eet en stry, die mense vir wie jy jou hart oopmaak. Ons oortuigings en optrede word bepaal meer deur ons verhoudings as deur ons rasionele denke. Want ons glo dit wat die mense wat ons liefhet glo en dit vorm ons. En dan is ons vraag dan vir vandag, maar wat maak dan verhoudings moeilik? Wat weerhou ons daarvan om die vreugde en die goedheid van 'n lewe met ander te kan beleef? En hoe kom ons dit te bowe? So ons skrifgelesing vir vandag is uit Jakobus 4 en sy antwoord oor hoekom verhoudings tot niet gaan is skokkend. Lees saam met my. Where do you think all these appalling wars and quarrels come from? Do you think they just happen? Think again. They come about because you want your own way and fight for it deep inside yourself. You lust for what you don't have and are willing to kill to get it. You want what isn't yours and will risk violence to get your hands on it. You wouldn't think of just asking God for it, would you? And why not? Because you know you'd be asking for what you have no right to. You're spoiled children, each wanting your own way. You're cheating on God. If all you want is your own way, flirting with the world every chance you get, you end up enemies of God and His way. And do you suppose God doesn't care? The proverb has it that He is a fiercely jealous lover. And what He gives in love is far better than anything else you'll find. It's common knowledge that God goes against the willful proud. God gives grace to the willing humble. So let God work His will in you. Yell a loud no to the devil and watch him make himself scarce. Say a quiet yes to God and He'll be there in no time. Quit dabbling in sin. Purify your inner life. Quit playing the field. Hit bottom and cry your eyes out. The fun and games are over. Get serious, really serious. Get down on your knees before the Master. It's the only way you'll get on your feet. Dink terug aan 'n verhouding wat tans op 'n moeilike plek is. En watter woord sou jy gebruik om dit te beskryf? Dalk konflik of spanning, dalk 'n misverstand. Maar Jakobus se woord is dis oorlog. Konflik is oorlog. Nou ons eerste reaksie daarop is dalk heel moontlik, dis so 'n bietjie sterk, Jakobus. Maar wat as hy reg is? Wat as ons dalk net te gedesensitiseerd is? Want is dit nie hoe die wêreld eintlik werk nie? Eindig dit nie maar altyd in geweld nie? 'n Argument word 'n dreigement. Die dreigement, dalk 'n vuis of gewere, tanks, bomme. En dit gebeur nie net daar buite nie. Dit gebeur ook hier binne, tussen gesinslewe, huweliksmaats, tussen vriende, selfs gelowiges. Een skrywer het bevind dat selfs op herlewing, daai plekke waar mense God tasbaar ervaar, daar waar daar nuwe toewyding aan die Here is, mense gevul word met nuwe energie, dat dit uiteindelik nie iets is van buite wat dit ons spoor nie, maar onenigheid binne tussen mense. Konflik maak selfs herlewings dood. So Jakobus gebruik die woord oorlog om ons tot stilstand te laat kom, om ons te help om die werklike effek van gebroke verhoudings te sien. Want in 'n oorlog is daar altyd kollaterale skade. Daar's families wat uitmekaar geskeur word, kinders sterf, vrouens word uitgebuit, infrastruktuur, toekomste verwoes. En selfs die soldaat wat in oorwinning terugkeer, sy siel het dikwels soveel skade en trauma beleef dat dinge nooit weer dieselfde is nie. En dis hoe ernstig konflik is. Dit is wanneer op die spel is, wanneer ons verhoudings verbrokkel. Want konflik tussen twee mense het selde net die twee partye. Dit skeur groepe, vriende, families, dikwels in twee, want hulle moet kies tussen 'n ons en 'n hulle. En Jakobus noem dit by die naam sodat ons die effek kan raak sien. Sodat ons daaroor kan huil en sodat ons daardeur kan waak. Want die eerste tree in 'n ander rigting is altyd net dit: erkenning van die werklikheid. So kom ons wees eerlik. Waar in jou lewe woed daar tans 'n oorlog? Is daar iemand wat jy vermy? Iemand met wie jy dalk argumente in jou kop voer lank nadat die gesprek verby is? Waar probeer jy dalk nog om te wen of om iemand se goedkeuring te kry? Soos wat ons deur vandag stap, hou daardie gesig, daardie naam in gedagte. Nou onthou jy hoe het Jakobus die skrifgedeelte begin? Hy sê die rede vir ons oorlog is die selfsugtige begeertes wat binne in ons woed. Die oorlog tussen jou en 'n ander persoon, die lont daaraan word aangesteek binne in ons. Die oorlog is binne ons. Nou dis 'n les wat ek self moes geleer het. Toe ek en my vrou, ons probeer elke dag na 'n dag by aandete met mekaar praat oor ons dag. Ons sal praat oor wat ons beleef het, wat goed was, die dinge wat vir ons uitdagend was. En dan, in ons vroeë dae, sou ek met Liesel gedeel het wat vir my moeilik was. En Liesel sou aandagtig luister. En dan baie natuurlik sou sy haar perspektief deel, hoe sy dink ek moet dit hanteer. En ek het dan dikwels bietjie ophou praat en luister. Ek het teruggekruip in my dop. Selfs dalk in frustrasie iets gesê soos, nee, maar jy verstaan nie. Maar jy moet weet, haar perspektief was altyd goed, altyd waardevol, altyd wys. Ek wil dalk nie vir haar sê nie, maar ek is altyd beter af as ek doen wat sy sê. Die punt is, sy het niks verkeerd gedoen nie. Maar dit was vir my 'n game changer toe ek ontdek dat die emosies wat ek ervaar, of dit nou frustrasie of woede, hartseer, selfs blydskap is, dis 'n uitnodiging. Dis 'n clue vir myself om myself beter te leer ken. Soos wat ek daaraan aandag geskenk het, eerlik geraak het met myself, kon ek dan identifiseer wat dit is wat ek werklik wil hê. Daar's tye wat ek nie raad nodig het nie. Ek net nodig het om gehoor te word. So deesdae begin hierdie gesprekke anders. Nou dit het my lank gevat. Kyk, ons mans, dit vat ons 'n bietjie langer om groot te word. Nou, as ek iets deel, sal ek vooraf sê, ek wil iets met jou deel en ek het net nodig dat jy luister. Ander kere sal ek sê, ek sal graag wil hoor wat jy sê. Nou daar's drie maniere waarop ons onbewustelike begeertes die oorlog tussen ons maak. Die eerste een is, ek weet nie altyd wat ek werklik wil hê nie. Ek reageer uit seer oomblikke uit die verlede of uit behoeftes wat nooit vervul is nie, want hierdie files word in my kop oopgemaak as ons praat in ons interaksie. Die tweede is, ek verwag dat jy moet weet wat ek wil hê, al sê ek dit nie. Dalk is ek self nie eers daarvan bewus nie, of dalk verwag ek net dat iemand anders moet aanvoel wat ek nodig het. En dis waar die oorlog begin. Of derdens, ek verwag van 'n ander om begeertes te vervul wat hulle nie kan nie. Ons plaas op mense, jou vriende, 'n lewensmaat, 'n gemeente, 'n las wat net die Here kan dra. En dis 'n groot las daarom te dra, want uiteindelik is ons diepste begeertes na dit wat net God kan gee, om huis toe te kom, om te beleef ek word aanvaar, ek's geliefd, sy vrede. En dalk terwyl ons oor begeertes praat, die Bybel sê nêrens moenie begeer nie, of moet van alle begeertes ontslae raak nie. Dis meer wat die Boeddhiste of die Stoïsyne sê, dat jy geen begeerte moet hê nie, want dan sal jy nie teleurgesteld word nie. Die Bybel wys 'n ander pad. Dink maar net in Psalm 37 vers 4 wat sê: "Verlustig jou in die Here, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart." Begeertes is 'n gawe. God het ons gemaak as mense wat begeer. Dis wat ons laat opstaan, dis wat ons onsself laat inspann, wat ons laat aanhou. Trevor Hudson het selfs al gesê dat as jy verlore voel, as jy nie weet watter besluit om te neem nie, as jy aandag skenk aan jou diepste hartsbegeertes, daarmee werk, kan dit jou buskaartjie terug huis toe wees. Begeerte is soos 'n vuur binne in ons. En die probleem is nie dat jy 'n vuur het nie. Die probleem is wanneer begeertes skeef trek, wanneer begeertes destruktief is, wanneer dit net om myself draai, my plesier, my sin. Maar hier is die goeie nuus. Soos jy jou lewe na die Here oriënteer, gaan hy jou begeertes suiwer en verander. Hy trek jou begeertes reg. Jy kry die genade om weg te stap van die begeertes wat jou lewe sal uitmekaar skeer. Maar ek vind ook die vervulling van my begeertes op die regte manier. Ek leer om die Here te vertrou om my diepste begeertes te ontmoet. So ek vra jou, weet jy wat jy regtig wil hê? Die konflik met 'n ander persoon is dalk vanuit 'n behoefte waarvan jy nie bewus is nie. Kan jy in hierdie week dalk verken in die verskillende situasies van jou lewe? Wat is dit wat ek werklik op soek is na? En met die Here daaroor praat. Nou onthou, ons fokus vandag op ons verhoudings met ander wat afbreek. En die een rede daarvoor is die behoeftes en die begeertes waarvan ek nie bewus is nie en nie verwoord nie. En die ander rede, skryf Jakobus, is wanneer begeertes selfsugtig is, net op jouself gerig. George MacDonald het geskryf, die een beginsel van die hel is ek behoort aan myself. Dis die hele helse logika. My lewe is myne. Ek skuld niemand niks, niemand skuld my niks nie. Dit, sê Jakobus, is presies wat gemeenskap tussen mense doodmaak. Want as my wil altyd eerste kom, dan moet iemand noodwendig verloor, tweede kom. En twee mense wat altyd eerste wil wees, dis waar die oorlog begin. En dan kom ons en ons hoor in vers 6 van Jakobus, God gaan teen die hoogmoediges in, maar aan die nederiges gee hy genade. In hierdie woorde is daar beide die diagnose en die genesing. Die deurbraak kom as ons beweeg van selfgerigtheid na oorgawe. Kom ons dink aan daai woordjie hoogmoed en wat dit beteken. Nou ons kyk dikwels daarin net op een manier. Ons dink dis iemand wat arrogant is, wat altyd reg wil wees, wat oor ander loop, wat afkyk op ander. Maar die ander kant sien ons amper nooit raak nie. Die mens wat homself afkraak. Die een wat dink, ek's niks werd nie. Ek bederf alles, nie na my kyk nie. Ons noem dit dalk lae selfbeeld, maar in die kern daarvan is dit presies dieselfde. Dis 'n lewe gedraai na myself, nou net na binne gekeer. Hoogmoed is 'n obsessie met die self. En dit, sê Jakobus, maak verhoudings dood. So wat is die uitweg? Jakobus 4, hy gee groter genade. Die Message vertaling sê, let God work his will in you. Dis die pad uit selfsugtigheid, selfgerigtheid uit. Dis nie om jouself te probeer regryk nie. Dis nie om te probeer om op te hou begeer of om op te hou stry, jouself, jou woede te beheer nie. Want as jy die probleem is, kan jy ook nie die antwoord wees nie. Dis die moeilikste ding vir ons ore om te hoor, om te erken. Ek kan nie. Maar dis ook die goeie nuus, want God kan. God kan jou begeertes transformeer wat skeef getrek het. God kan jou die genade gee om 'n ander te vergewe. Kyk, God se koninkryk is onderste bo. As jy jou knie sou buig voor hom, dan kan jy opstaan. As jy jou lewe aflê, dan sal jy dit vind. As jy sterf tot jouself, dan sal jy lewe. En dalk vra jy, maar hoe word ek so 'n mens, een wat kan oorgee? Net op een manier. Dis om te sien en te voel en te weet. Dat God jou liefhet en hoe baie hy jou liefhet. Dit is God se wil dat niemand verlore sal gaan nie. God verlang om jou by hom te hê. Ons hoor in Johannes 17 vers 24 hoe Jesus bid: "Vader, ek wil dat hulle wat U my gegee het, ook by my sal wees waar ek is." God is die herder wat jou kom soek. Hy is die Vader wat wag vir jou om huis toe te kom en dan fees vier. Maar hy is ook 'n jaloerse God. Sy liefde is 'n verterende vuur. Nie 'n vuur van woede of afkeer nie, maar een van verlange. Sy begeerte is om jou by hom te hê. God het jou so lief, soos wat hy die Seun het. In hom kyk God na jou met dieselfde liefde, dieselfde eer, dieselfde welbehae. Nie eendag wanneer jou lewe reg is nie, nou, soos jy is. En as jy dit weet, dan word jy vry. Want as dit die waarheid is, wat is dit wat ons laat beklei? Is dit nie maar vrees nie? As jy bang is jy word nie gesien nie, druk jy jouself na vore. As jy bang is jy kan verloor, dan moet jy wen. As jy bang is oor wat ander van jou dink, dan word jy verdedigend of jy trek terug of jy slaan terug. Byna al ons oorloë word gevoer en gedryf deur 'n bang gevul met vrees wat hulle plek probeer beveilig. Maar wat as jou plek reeds veilig is? As die koning van die heelal alreeds na jou kyk met die liefde wat hy vir sy seun het, dan het jy niks om jouself teen te beveilig nie. Dan hoef jy nie meer bang te wees vir wat ander dink nie, want jy weet wie jy is en wie sin jy is. Jy hoef nie meer altyd te wen nie. Jy hoef nie eerste te wees nie, want jy kan buig en jy gaan nie val nie. Jy kan vergewe, want jy is oorspoel met vergifnis en genade. Met jou lewe oorgegee aan sy lewe, kan jy jou selfsugtigheid, jou selfgerigtheid aflê, want jou hart het alles wat dit soek. En dis nederigheid. Nie om minder van jouself te dink nie, maar om minder aan jouself te dink. Om so vol te wees van God se liefde vir jou, dat jy ophou om heeltyd na jouself of na ander te kyk. Dis om so vry te wees om die mens voor jou raak te kan sien. En dit is dan waar ons begeertes tot rus kan kom. Jy kan nie jou hart dwing om die regte dinge te begeer nie, maar jy kan jou hart draai. En soos wat jy jou lewe oor en oor na hierdie liefde van God toe draai, in aanbidding en gebed, in gemeenskap, dan vorm God jou. Onthou jy daai naam waaraan jy vroeër gedink het, die mens met wie jy oorlog het? Hier is 'n uitnodiging vir hierdie week. Neem daardie verhouding saam met jou na jou gebed toe. Bring daai verhouding voor die Here. Vra jouself, wat is die emosie wat by my opkom? Dalk wil jy eerlik begin wees oor wat is dit wat jy werklik op soek na is? Kan hierdie persoon dit vir jou gee? Of is dit 'n begeerte wat jy net na hom toe kan bring? En dan wil jy dalk 'n paar oomblikke in stilte by hom sit. Ons noem dit stil gebed. Met jou hande oop, om net sy liefde en sy genade te ontvang. Jy hoef niks te hoor of te sê nie. Jy kom tot rus by hom. En dalk as jy agterkom jou gedagtes begin dwaal, wil jy dalk net saggies terugkeer met 'n gebedsfrase. Dalk hier uit Jakobus uit: Here, u genade vir my. En soos wat jy sit by die Here, mag die gevegte binne in jou tot rus kom. Mag jy sy liefde ontvang. Mag jy die wapens wat jy dra neerlê. Daai soeg, daai swee, daai beklei vir 'n plekkie in die son, sodat jy kan gloei in die son van sy liefde vir jou. Kom ons bid saam. Here, U ken ons beter as wat ons self ken. U ken die begeertes wat ons nie voor woorde het nie. Die begeertes wat ons dikwels dryf om na ander te kyk, uit frustrasie, uit woede. Here, vandag wil ons vra dat U ons deur die Heilige Gees sal lei om met eerlikheid, met kwesbaarheid na ons begeertes te kyk. Here, help ons om daarmee te kom na U toe. Vorm ons hart, Here. Here, maak van ons vredemakers, want aan hulle behoort die koninkryk van God. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is en bly met jou. Amen. Totsiens.